Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ek weet nie van jou nie, maar ek is nie aldag so seker wat in hierdie jaar vir my mag voorlê nie. Daar's 'n paar mooi dinge. Daar's dalk 'n paar moeilike dinge. Daar's dinge in tye van vreugde en daar's waarskynlik ook tye van teleurstelling en hartseer. Ja, maar een ding wat ek wel weet en as gelowige is dat ek weet dat ek op die Here mag vertrou vir die jaar wat kom. Ja, dat ek weet dat hy weet ook wat hy vir my beplan. Ek blaai na die bekende Jeremia 29 vers 11, waar die Here dan ook by die mond van Jeremia sê, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Ek beplan voorspoed vir julle, nie teëspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Mag dit wees dat ons op die Here mag vertrou, ook in hierdie jaar wat kom. Mag dit so wees dat ons ons afhanklikheid voor hom mag kom verklaar. Kom ons bid saam. Here ons Here, dit wat in hierdie jaar vir ons mag voorlê, is ons nie altyd so seker van nie. Ja, daar's dinge waarna ons uitsien, daar's dinge waaroor ons bekommerd is, daar is dinge wat vir ons vreugde gaan bring en ons weet daar lê ook vir ons 'n paar uitdagings. Here, maar vandag hier, so in die begin van die eerste maand van 'n nuwe jaar, wil ek as gelowige net vanoggend opnuut weer verklaar dat ek weet ek van U afhanklik is. Here, en mag my gees so ingestel wees dat ek U mag vertrou en dat ek sal weet dat U het die plan en dat ek ook by U sal inval. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en ons gesels sommer gou weer. Mooi bly.